Dit was al namiddag toe klein Kobus Kudu en Silla Suiwerm by die trop olifante aankom. Kobus was so uit asem dat hy dadelik na die watergat toe gegaan het om eers 'n bietjie water te drink. Silla Suiwerm moes omtrent vasklou aan sy kop, anders te was sy viskos, Kobus, skree Silla. ek gaan afval. Klein Kobus Kudu het skoon vergeet van sy suiwerm maatjie op sy kop. Ek is jammer, Silla. Ek het nie gedink nie. Ek was net so dors, vra Kobus om verskoning. Dis alles reg, Kobus. Goed. Wat is ons plan? Vra Silla nuuskierig. Ek het nog net een keer vir Tannie Olga Olifant ontmoet. Ek hoop nie hulle dink ons wil kom moeilikheid maak nie. Ek wil net vir haar vra of sy dalk weet waar die reën vandaan kom. Jy het mos gehoor wat oupa Uil gesê het. Olifante het baie lang geheues. Hulle kan dinge wat baie lank gelede gebeur het, baie goed onthou. Terg Kobus en probeer soos oupa Uil klink. Hy lag sommer lekker vir homself. Hy lag nog so toe hy ewe skielik papnat gespuit word. Silla het dit ook nie gesien kom nie. En sy in haar blaartjie val van Kobus se kop af in die water en begin wegdryf. Kobus, help my. Skree Silla bang. Hier van kant af hoor hy net hoe klein Odette, Olga Olifant se jongste kalfie, lag oor die poets wat sy gebak het. Maar sy het glad nie eens geweet Silla Suiwerm was op Kobus se kop nie. Skielik is daar 'n baie harde trompeter en Kobus en Odette skrik hulle byna boeglam. Olga Olifant loop by die water in en skep vir Silla op met haar lang slurp. En sy sit haar weer terug op Kobus se kop. Arme Silla bewe sommer so. Dankie, Tannie Olga. Ek kon al hoor hoe die visse hulle aandete beplan. Sê Silla met 'n bewerige stemmetjie. Odette, sê Olga kwaad. As jy nog een keer so iets doen, gaan jy die volle krag van my slurp aan jou bas voel. Odette wil nog teepraat, maar sy sien haar mamma is nie hierdie keer lus vir haar storieetjies nie. Ek is so jammer julle, sê Olga half skaam vir die gedrag van Odette. My aarde, is dit tog nie jy nie, klein Kobus Kudu? Die laaste keer toe ek jou gesien het, kon jy skaars op daai maar beentjies van jou staan. Ja, dis ek, Tannie Olga, en hierdie is my maatjie Silla Suiwerm. Baie dankie dat Tannie haar gered het van die visse. O, Tannie hoef nie kwaad te wees vir Odette nie. Ek het ook 'n klein sussie wat sulke goed doen, sê Kobus verleë. Nou ja, toe dan. Wat bring julle twee hier na hierdie kant van die bos toe? Vra Olga, Tannie Olga, Kobus het vir Tannie 'n vraag. sê Silla. Ja, Tannie Olga, ek en Silla het gewonder, waar kom die reën vandaan? Elke keer as dit reën, is die wolke 'n ander kleur. Ons het vir oupa Uil gevra, maar hy weet ook nie. Hy het gesê ons moet vir Tannie kom vra. Oupa Uil sê olifante is baie slim en het baie lang geheues, sê Kobus. Olga Olifant staan en dink vir so 'n ruk en kyk na die twee nuuskierige diertjies. Toe onthou sy die storie van die reën wat haar mamma vir haar vertel het. "Sjoe, julle twee, julle vang nou vir die ou olifant koei lekker onkant. Ek moet sê, ek ken net die storie wat my mamma my vertel het toe ek 'n kalfie was." En so begin Olga vertel. Ver, ver in die lug, baie hoër as wat ons kan sien, dans die wolke en fluister die wind. Elke dag skyn die son sy warm strale oor die aarde. Die son is baie trots op sy werk, want hy maak die aarde lekker warm vir almal van ons. Hy laat die plante groei en maak ons lywe lekker warm as dit 'n bietjie koud raak. Maar soms raak die son so opgewonde dat hy die aarde 'n bietjie te warm maak. So warm dat die water in die oseane, riviere en mere verdamp en dan opstyg na daar waar die wolke en die wind met mekaar speel, vertel Olga Olifant. Klein Kobus Kudu en Silla Suiwerm hang aan elke woord wat sy sê. Olga Olifant se storie is vir hulle so mooi dat hulle nie eens die sagte reën wat begin uitsak voel nie. Olga vertel verder. Hierdie klein warm waterdruppeltjies speel rond in die wolke en klou dan aan mekaar vas soos wat hulle rondom talie. Die druppeltjies speel so lekker dat hulle uiteindelik saampak en in 'n groot wolk verander. Olga kyk na Kobus en Silla wat al papnat is van die reën en sy lag sommer lekker. Oh, ai, julle twee. Julle luister so na my storie dat julle nie eens die sagte reën gevoel het nie. Moet ek aangaan met die storie of wil julle eers wag vir die reën om op te hou? Vra Olga. Nee. Skree die twee uit een mond. Asseblief, asseblief, vertel verder asseblief, Tannie Olga. Asseblief, Tannie Olga. Vra Silla mooi. Nou maar goed. Soms raak so 'n groot wolk wat so vol waterdruppels is te swaar en dan kan hy nie meer daarbo in die lug bly nie. Dan fluister die wind vir die wolk dat hy die waterdruppeltjies moet laat val na daar waar die son die aarde bietjie te warm gemaak het. En dit is hoe die reën dan op die aarde beland, sê Olga baie trots op haar storie. Ag, goed. Sê Kobus en krap sy kop. Dis 'n baie mooi storie, Tannie Olga. Maar hoekom is die wolke dan soms 'n ander kleur? En soms is daar wolke in die lug en dan reën dit nie eens nie. Vra Kobus. Kobus, wag. Ek wil die antwoord raai. Sê Silla. Die wolke verander van kleur, want partykeer is daar meer waterdruppels wat saam speel. Dan is die wolk donker, want hy is dan swaar. Net Tannie Olga. Sê Silla opgewonde. Maar hoor nou net hoe slim is jy, klein Silla. Dis heeltemal reg. Hoe ligter die wolk se kleur is, hoe minder waterdruppels is daar om saam te speel, sê Olga Olifant en knipoog vir Silla suiwerm. Vreeslik dankie, Tannie Olga. Ons gaan sommer nou dadelik vir oupa Uil Tannie se mooi reënstorie vertel, dan weet hy ook. En daar stap Kobus en Silla rustig terug na oupa Uil se groot boom toe. Hulle lag lekker vir die waterdruppels wat saam speel en wonder wat se speletjies hulle sou speel.